Die Here is goed. Amen. Ek hoor julle het 'n wonderlike tyd gehad hier so in die sneeu en nou sê prys die Here. Great, ons praat in hierdie seisoen oor beginsels wat ek glo veral vir die Nuwe Testamentiese kerk in hierdie tyd, vir eindtyd kerk, wat nodig is vir elke wyse bouer, vir elke wyse maagd, om in 'n tyd wanneer dit nie so nodig is nie, fondamente reg te lê, in 'n tyd wat dit nie so nodig is nie, die ekstra olie te kry. Vir die seisoene wat kom, seisoene wat aanbreek, ja, baie besluite hierdie week wat gemaak moet word, oor koalisies en al hierdie dinge, my boet my sis, maar ek wil sê, mag dit so wees, dat jy in 'n koalisie staan, saam met Jesus Christus. Amen. Interessant dat vandag actually daaroor gaan. So, ek noem vandag die titel, in Engels is it Join or Journey with Jesus. Nou, ons het nie 'n goeie Afrikaanse woord vir journey nie, so, dit is journey, saam met Jesus. Prys die Here, julle ken hom. Sy het vandag 'n Afrikaanse Anglisiser gemaak. Almal sê journey? Alright, dis Afrikaans van vandag af. Goed. Jou reis saam met Jesus. Journey with Jesus. Journey saam met Jesus. Dis meer as net om saam met hom te beweeg. Hoe gaan dit met jou reis saam met hom? How do you journey with Jesus? Daar's kwaliteit in en ons het beginsels gepraat en ek wil nie elke Sondag dit herhaal nie duidelik, maar asseblief, kry daardie lering, werk daai fondamente in jou lewe, sodat jou konsep van 'n reis saam met Jesus, hierdie journey with him, dat dit nie net, ek wil amper sê, 'n cheap beginsel is vir jou kop nie. Wat beteken dit? Jy hoor dit, jy verstaan dit, jy het 'n idee wat dit beteken, maar die diepte van daardie reis wat jy saam met hom het, verstaan ek en jy nie. Nee, mag het so wees dat ons het verstaan. Want voor God is het 'n kwaliteit. Voor God is daar 'n diepte. Voor God is het sinvol. Voor God sit hy waarde in elke dag as ek en jy verstaan hoe om saam met hom te reis. Ja, hy sal my nooit begeef, hy sal my nooit verlaat nie, want hy is getrou aan homself. Maar om saam met hom te wandel, om saam met hom te reis, is iets anders. Jy kan in die bus sit, maar jy het geen verhouding met enige iemand om jou nie. Of jy kan in hierdie kar sit en hierdie geselskap, hierdie saam wees, hierdie saam doen, is net iets anders. Ja, ons het gesê, kan iemand onthou, ons gaan so goeie hersiening doen. Accept your assignment, aanvaar jou ambassadeurskap van dit wat God vir jou het, goeie werke vir jou voorberei, niemand anders is van een stel om dit te doen nie, net jy, God het dit vir jou voorberei voor die grondlegging van die aarde af. Jy beter die respek vir God hê om te hoor wat het is, wat hy vir jou beplan het vir hierdie week vooruit. Amen. Dan, bepeins die blauwdruk wat jy het. Dit beteken, sit jou gedagtes op die woord, sit jou gedagtes, as jy nie die blauwdruk verstaan nie, wat se lewe wil jy? Hoeveel van die woord ken jy? Hoeveel is deel van jou? Hoeveel bepeins jy? Hoeveel oordink jy van die woord? Of oordink jy jou probleme en kry jy quick fix deur die woord of deur 'n gebed? Jy begin by die bedink van sy woord, by die bepeins van wie hy is en wat hy het vir jou lewe. Amen. See, Engels, commit to communicate. Het ons gesê, jy het hierdie absolute getrouheid, alle absolute hierdie loyaliteit om met hom te praat. En in 'n progressive communication wat ons gepraat het van soos die vrou daar by die put, wat aanhou communikeer het, al hy sy nie verstaan nie, aanhou communikeer, totdat hy die centerpunt is en sy sê, ek sien dat u is die Messias. En vandaar kan jou lewe totaal verander. Nie opgee oor die in die kommunikasie as jy 'n ding vra en God antwoord nie volgens jou vraag nie. Bly in hierdie kommunikasie met God. Die against destruction was die idee gewees, nê, wat gegaan het oor daar soos 'n sterwe wat jy moet doen. Daar soos 'n sterf teen 'n destruktiewe vernietiging van jou lewe. Deny yourself, not destroy yourself. Verloon, nie vernietig. Hallo, maar dis wat godsdienstigheid sal doen. So deur die kruis, alleenlik deur die kruis, gaan jy hierdie lewe kan nie. Ek leef nie met die Christus leef in en deur my. Amen. En wat jy kan roem in jou werke, is alleenlik roem deur die kruis.
As ek dan verstaan die kruis, ek het aanvaar wat God vir my het, ek het die woord ingeneem, ek gaan in communicatie verhouding met hom bly, ek verstaan die kruis as die centerpunt, dan ja, die Heilige Geest sal jou energize. Energize to evangelize, nee, hierdie energie wat in jou sal wees, energie in jou sal wees om die evangelie te vat. Evangelie deur jou lewe, evangelie deur jou strategie, evangelie deur jou verhoudinge. Hallo? En as jy hierdie evangelie vat, die Heilige Gees is oor jou, Vader se hand is oor jou, Heilige Gees is net in jou nie, maar hy is oor jou. Vader se hand is oor jou, met Heilige Gees wat oor jou kom. En jy kan hierdie lewe beleef saam met Heilige Gees. Gaan jy verstaan om te sien verby, verby wat? Fokus verby die feite, almal sê fokus verby feite. Hoekom? Jy kyk na feite, maar jy soek die waarheid in die feite. Jy kyk nie na feite en jy bid net dat God die feite moet verander nie. Dit wil sê, God moet die situasie so manipuleer, dat totdat jy gelukkig voel daaroor. Jou gebed kan nie manipulasie wees nie. Heere, ek sal dit doen en ek sal dit doen en ek sal dat doen. Maar jy bid dat die omstandighede so moet wees. Ja, jy kan vertrou, jy kan alles voor God bring as kind. Maar jy moet ergens in die feite die waarheid kan sien. Die waarheid kan sien. Die waarheid wat jou vry maak. Amen. En daarom bid jy volgens die waarheid. Dit was FG. Ons het gepraat van die genade. Gaan met genade. Gaan met genade. Nie net genade wat jou red in die hel. Jy het die ewige vuur gemis. Nie genade wat God se instaatstelling was. Onthou julle. Het ons gepraat oor daardie genade. En Paulus het sê, die genade tot my was nie verniet nie. Dit was nie te vergeefs nie. Wat beteken dit? Hy gaan nou hel toe. Nee, dit beteken, op aarde het God om 'n sekere instaatstelling gegee, hy het om 'n sekere vermoë gegee om te doen dit waarvoor sy unieke roeping is. Elkeen het 'n sekere maat van genade wat jy ontvang het, 'n sekere vermoë van God ontvang om jou mandaat, om jou roeping te vervul. En die genade tot jou, die vermoë wat God jou gee vir jou unieke roeping, is te vergeefs. As jy nie verstaan hoe om in te skakel met dit wat God, die vermoë wat God vir jou uniek gee, nie net gered uit die hel nie, nie net gered uit duisternis tot sy wonderbare lig nie. Gee, ha, hoor met hart, hear with heart, dat jy met jou hart sal verstaan wat God sê, dat jy sal met jou hart verstaan, hallo, God soek jou hart, deep calling unto deep, in die diepte van jou hart, tot die diepte van God. Jy kan die diepte van Godse hart sien, as jy die diepte van jou hart gee, as jy nie net een oppervlakkige gebede, oppervlakkige siening, kyk na goeikies, en kyk na die woord, maar God soek diepte, God soek diepte, my boet, my sis, daarom jy moet jou hart bewaar, want jy is veronderstel om in jou hart te hoor wat hy sê. Smyt jou hart nie op plekke, waar jou hart vol vrotgoed word, vol bitterheid, vol onvergewense sintheid, vol al hierdie ander rabbies nie. Want jy kan dit doen, jy kan speel met jou hart, jy kan omgooi vir die duivel dat hy lekker sokker speel met hom. Of jy kan verstaan, God soek jou hart by hom. Hoor met jou hart, dit beteken nie met jou kop verstaan jy als nie. Wanneer jy bid, is dit nie, ek wil als verstaan, as ek nie wil hoor met my hart nie. As ek nie meer wil hoor met my hart nie, dan moet ek als verstaan. Want ek weet nie waar is God sy hart nie. En baie keer sê ons, ek sien sy hart, wanneer my kop die logika verstaan. Jou logika gaan God nie kan uitdink nie. Anders het die mens God geskape en nie God die mens nie. Hallo? Maar jy moet by sy hart uitkom. As jy wil verstaan die goeie werke wat God vir jou voorberei het, wat jy saam met hom sal doen en vir hom sal doen. Dan was dit invite with insight. In hierdie plek, as jy sy hart kan sien, jou hart is by hom, en hierdie beginsels werk in jou leven, you will invite with insight. Wat is insig? Meer as net om verby die feite te kyk, na die waarheid. Insig is hierdie vermoë, hierdie wysheid, oor hoe om dit op die grond te sit. Hoe vat ek hierdie woord? Hoe sit ek dit prakties op die grond? Hoe leef dit deur my leven? Hoe werk dit? Die woord werk. Dit werk in my leven. You invite, jy kom in die plek en jy kom in die vergadering en jy kom in jou finansiële toestand, jy kom in jou strategie en jy kom in hierdie week en met 'n insig, daardie man het insig. Hoekom?
Hy kan die ding sien en hy kan raak vat en hy kan op die grond sit. Dis 'n man met insig. Bou dit in jou lewe in. Maar bou jy die fondamente nie in jou lewe nie, dan is dit 'n gekarring in gebed, dis 'n frustrasie in gebed, dis 'n frustrasie om die hele tyd te probeer uitfigure, wat het die Here vir my? Bou hierdie beginsels, my boet, my sis, wyse bouers, asseblief. Ons is vandag by hier, Journey with Jesus. Join with Jesus. Ek het om hierdie week, hierdie paar weke vir 'n paar ons gevra, gee vir my 'n hier wat pas in Afrikaans vir join with Jesus. Nee, die beste wat die ouens mee uitgekom het is jaag, maar dit klink vir my verkeerd. Die Bybel praat van jaag na die vrede en jaag na geregtigheid en jaag. Ja, dit is waar, maar hierdie gaan oor hierdie reis, oor hierdie reis, wat jy kan praat oor 50 verskillende goed wat gebeur in hierdie reis saam met God. Partykeer net gesels, partykeer opdrag, partykeer is jy in hoofkantoor en jy bly stil en jy hoor net wat God sê en jy loop. En jy sê ja, reg Here. En partykeer in die sitkamer waar jy gesels, partykeer wat hy jou net wil verras, partykeer wat hy jou net wil verstom, partykeer wat jy 'n bietjie dissipline moet kry. Partykeer waar jy niks gaan sien nie, net in geloof moet beweeg. Partykeer wat hy vir jou nie wegkruip nie, maar waar hy sê, soek my. Wat beteken dit? Hy gaan nie nou hier langs jou sit nie. Hy is in jou. En deur die Heilige Gees wat in jou is, moet jy hom soek. Jy moet nie die antwoord net soek nie, want dan gaan jy die hele tyd frustreerd wees. Soek hom. Want jy te reis saam met hom. Amen. Is julle nog hier? Julle onthou mas die voorbeeld wat ek met die selfoon 97 keer al gedoen het, nee. Wie onthou dit? Baie dankie. I forgive you in the name of the Lord. Waar is een man met die selfoon? Wil jy nie net gaan kom? Asseblief. Alright. Wat sê ons? In jou reis saam met Jesus. My boet, my sis, het jy daar vir my selfoon? Dankie. Ek sal nie permanent vat. Ok, en jy bid, en jy vertrou die Here vir 'n selfoon, jy vertrou dat die omstandighede verander, of dat hierdie finansiële deurbraak, of dit, of dat, of dat, maar hier is hierdie selfoon, en jy vertrou die Here vir 'n selfoon, en die Here sê, ja, ek wil vir my selfoon gee, maar sy oog, kyk vir jou selfoon, sy oog is gefokus op die selfoon, en hy praat tot die Here, jy praat tot jou vader, en jou vader kyk na jou, maar jy kyk net na die selfoon. Wat gaan die Here doen in sy jaloerse liefde? Nie die Satan nie, die Here gaan hom wegsteek. En hy gaan kyk dat jy hom soek. En as hy na hom kyk, gaan hy sê, my kind, kom ons stap saam, kom ons stap saam, kom ons kyk na hierdie ding. En jy is frustreerd, jy wil jy soek jyself goed. En jy stap saam. En terwyl jy praat sê, en so by the way, hier soos vir jou self goed. Dankie. Is julle met my, so baie keer, God in sy jaloerse liefde, hy klaar in sy hand, wat hy vir jou wil gee, nog beter, exceedingly, abundantly, above all that you can think or pray, in sy hand, maar hy soek jou by hom, join Jesus, the journey with God is the focus, hierdie wandel met God, hierdie reis saam met God, dis sy hart, dis wat hy soek saam met jou. Dit is die ewige lewe om God die Vader te ken, die een wat hy gestuur het. Amen. So my boet, my sis, soek God. En dan, in daardie plek, soek om te verstaan, hoe gaan môre dit 'n kwaliteit reis wees? Nie 'n krisis bestuur nie. Krisis bestuur, ja, ons het nie meer krisis nie, ons het uitdagings, nê? Maar is 'n uitdaging wat ons saam met God gaan doen, saam met God gaan doen, want jy reis môre, jy gaan môre in saam met Jesus. So dis nie, Here, ek het u nodig môre om my te kom help nie. Hoe meer jy saam met hom reis, the more you journey with him, hoe meer is dit meer net 'n ding van, Here, wat moet ons doen? Wat moet ons doen? Wat moet ek, wat moet u doen? Hoe werk hierdie kameraadskap, hierdie, wat is dit, wat hulle moet vorm? Koalisie. Hoe werk hierdie koalisie? Is ons met mekaar?
Goeiemôre. Ons kan voorbegin. So die eerste skrif, 1 Korintiërs 3, 9, het ons om daar. Want ons is medewerkers, almal sê medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Medewerkers, daar is 'n akker, daar is 'n akker, daar is 'n plek, en in hierdie akker is dit nie net jou besigheid nie, dis mense in jou besigheid, dis mense wie jy moet dien deur jou besigheid, dis nie hoe jy net deur die besigheid finansies ontvang nie, maar hoe bied dit 'n diens tot mense? Hoe bied dit 'n diens tot mense? Dis nou as jy 'n medewerker van God is, nie 'n medewerker van jou finansies, nie 'n medewerker van jou visie, nie 'n medewerker van jou droom nie. Die droom, die visie, kom as gevolg van die feit dat jy 'n medewerker is van God. Hoe kan jy saam met hom werk? Net as jy reis saam met hom. If you join Jesus, if you have this journey with Jesus. Alleenlik dan kan jy 'n medewerker word. Jy kan nie saam met hom werk as jy nie saam met hom wandel nie. Kom ons sê, ek kan nie saam werk as ek nie saam wandel. Dit begin by die wandel. Begin met die wandel, wandel in gebed, wandel in my denke, wandel in my begeerte, wandel in die worship, wandel in die, wanneer ek in die woord spring. Dis waar die wandel begin, maar hoe meer ek saam met hom wandel, hoe kan ek meer saam met hom werk. So in jou werk is daar baie goed wat God wil doen vir jou, baie goed wat jy kan moeg wees, maar God wag dat jy oor jouself kan kom, op die plek dat jy kan sê, Here, ek wil saam met u dit doen. Medewerker, die Engels skryf dit toch neer, die Amplified, sê fantastisch ook. We are fellow workmen, dan sê hy, joint promoters, mede promoveerders, promoters, joint promoters, laborers together with and for God. Joint promoters, jy promoveer iets, jy promoveer een sekere, kom ons sê, politieke partij, jy promoveer een sekere visie, jy promoveer een sekere standpunt, jy promoveer een sekere wyse van lewe. Met hoe jy saam met God werk, promoveer jy dit. Ek adverteer dit. Ek adverteer een lewe as ek saam met God werk. Then I promote it. Ek wil jou aanmoedig om deel van dit te word, om ook saam met God te werk, want dit werk, wanneer jy saam met God werk. Amen. Alright, ons is nog hier. Johannes 9 vers 3. Vers 4. Johannes 9 vers 4. Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solank as wat die dag is, die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Solank as wat die dag is, solank as wat jy die geleentheid het, my broer, my sis, solank as wat jy die lig ken, moet jy die werk doen wat God jou voorgestuur het. In hierdie context is het Jesus wat praat, maar hy praat in die context van ons saam. In die Engels in die klomp vertaling sê, we must work the works of him who sent me and be busy with his business. Kom ons sê, busy with his business. Kijk, die Amplified het ook sulke acronyms, lyk het my. Busy with his business. Almal sê, busy with his business. So as jy volgende keer wil sê, ek is besig. Ja, ek is besig, man. Volgens die woord van God is jy seker besig met jou vader se besigheid. Jy is besig met vader se besigheid. Dis hoe jy besig moet wees. Jy beter besig wees. Maar besig met vader se besigheid. Dis wat Jesus sê. Work the works of him. Jy kan baie werk doen. Jy kan baie werk doen. Maar net die werk wat hy vir jou voorbereid, ons praat, die hele reeks gaan oor Here nou by. Die hele reeks gaan oor die goeie werke wat God vir jou voorbereid, die dooie werke wat jy moet van bekeer. Dooie werke, jou leven, wat jy gebouw het, gaan soos vuur verbrand, jy gaan soos die vuur hierin gered word, maar what a waste of a life on earth. Het gaan oor die goeie werke, gaan oor die dooie werke. Wat moet jy doen? Werk die werke van God. Wees besig met die besigheid van jou pa.
En vra Heilige Gees om dit oop te maak. Maar weer eens, my moet my sê, ons praat nou van hulle goeie onderskrifte, wat ek sê, bou op hierdie beginsels, asseblief, asseblief, asseblief. Dis wat ons moet doen, dis ons prioriteit. As jy kyk na prioriteite in jou lewe, wat die prioriteite moet ek stel? Wat is al die goed wat ek moet doen? Nou, al die goed wat ek moet doen, krisisbestuur sê vir my, of die uitdaging sê vir my, of die visie sê vir my, wat is môre se prioriteit? Gaan sit by die Here en vra vir hom, wat is sy prioriteit? Wat se werk wil u doen, Here? Want ek wil saamwerk. My werk moet wees saam met die werk wat u môre wil doen. Dit is my prioriteit. So praat oor prioriteite. Dan sê work the works of him who called you. Be busy with the business of your father. En as jy dit kan sê en jou prioriteite neerskryf, en jy kan sê ja, dis God se besigheid môre. Môre gaan God besig wees met dit. Môre gaan God hierdie werk wil doen. En ek gaan saam met hom werk. Ek gaan saam met hom besig wees. Verstaan julle die konsep? Ons is hier. Amen. Kan ons die volgende ene gooi. Johannes 12, 26. As iemand my dan dien, dit wil sê as iemand iets vir hom doen, laat hom my volg. Waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. En as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Sal die Vader hom eer. In die eer is dat jy die voorreg het om het saam met God te doen. Saam met God. Waar ek is, sal my dienaar wees. Waar ek gaan, dit sal een saam ding wees. As iemand my dien, laat hom my volg. Maar die volg, wanneer jy Jesus volg, wanneer ek kies, ek gaan hierdie gemors volg, ek gaan hierdie versoeking doen, ek gaan hierdie bitterheid hou, ek gaan hierdie onvergewensgesindheid hou, ek gaan nie compromise en maar net aangaan met hierdie type van mislike gedagtes nie. Ek kies om hom te volg. Wanneer die volg, ek volg Jesus, al hoe meer, soos wat ek hom volg, kom ek langsom, kom ek langsom, en word het een saam met hom, waar die skaapie nie net achter hom loop nie, maar by hom loop, want ons loop saam. As een christelike lied, loop saam dier die lewe, nee, nie so christelik nie, maar die beginsel of die geld, ok, die saamloop, amen, jy kan so jou bitterheid volg, jy kan so die mislikheid, negativiteit volg, jy kan so jou omstandighede volg, jy loop achter die omstandighede aan, om die omstandighede te verander, en naderaan loop jy saam met jou omstandighede, jy en jou omstandighede is so, jy en jou bitterheid, of jy en jou negativiteit, jy en jou sukses is so, jy loop saam met jou sukses, pas op, loop saam met Jesus. Sukses is een bysaak, sukses is een verrassing vir vandag en vir morgen. Oormorgen is het geleentheid, die uitdaging wat jy moet hanteer. Maar sukses word ook een geleentheid om te weet, hoe moet die sukses my dien in my reis saam met God? Maar te veel het Israel, wanneer die sukses te was, toe reis hulle saam met, they journeyed with their blessings. They journeyed with their success, and their heart went away from God. Elke keer, nou moet God omstandighede gebruik, om hulle terug te bring, want hulle wandel is met omstandighede, maar omstandighede van sukses. Ek vat die hand van sukses, suksesvolle omstandighede, dit is die grootste versoeking, vat die hand met suksesvolle omstandighede. Hallo, en dan moet die Here daai een saam met wie jy stap verander, dat jy weet, dis nie God nie, my suksesvolle omstandighede kan nie my sekuriteit wees nie, dit is nie die primêre bron van my geluk nie, en dan kom God en hy wil nie aspris wees nie, maar hy wys dat hierdie ding saam met wie jy stap kan net so weg wees, en hy verander die omstandighede, en they go in exile, hulle gaan in ballingskap, en hierdie ding gebeur, en daai ding gebeur, omdat God wil jou straf en lelik wees, nie, omdat God wil vir jou openbaar, ek het jou nie geskape om met daai te wandel, met daai suksesvolle blessings nie, ek het jou geskape om saam met my te wandel, sien sy hart, maar los dan daai, en nie gryp dit aan nie, Here verander hierdie omstandighede, verander hierdie situasie, verander hierdie uitdagings, maar jou hand
Los, release. Here, ek gee dit oor aan u. Ek gee dit, ek staan terug. Ek gaan wag op u. Vat my hand, ek vat u hand. En nou loop ons na dit toe, wat ek so my hand gevat het. En ons loop nou in hierdie omstandighede. Ons loop nou in hierdie sukses en sê, Here, wat is die doel van hierdie sukses? Wat is die doel van al hierdie blessings? Wat is die doel van dit en dat en dat en dat? Amen. Jou journey, jou reis saam met Jesus. Ja, man. Alright, Matteus 4:19. En hy sê vir hulle, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. Ek sal julle maak. Kom agter my aan en ek sal julle maak. Net nog gaan ons sê dit sommer nou, Matteus 28. Ook 19. Ja, Matteus 4:19, julle gaan onthou. Matteus 4:19 en Matteus 28:19. Hierso sê hy, kom agter my aan. Ek sal julle maak. So lank as wat jy agter hom aankom, gaan God iets met jou maak. Hy gaan jou maak. Hy gaan jou groter kwaliteit maak. Hy gaan jou statuur gee. Hy gaan jou 'n produk van sy hart maak, nie 'n produk van jou omstandighede, nie 'n produk van jou sukses nie. Hy gaan jou maak. Maar wat hy met jou maak is, jy gaan 'n hart vir mense hê. Jy gaan mense na hom toe trek. Wanneer God jou maak, aan die einde van die dag, hy gaan jou nie eersens gelukkig maak net om gelukkig te wees nie. Hy gaan jou nie maak iemand wat net die sonde oorwin nie. Nie net iemand maak wat suksesvol is nie. Eerstens gaan hy jou iemand maak wat 'n impak op ander mense sal hê. Wanneer God jou maak, het jy 'n hart vir mense. Wanneer God jou maak, wil jy mense bereik vir hom. Dan nooi jy hom na jou woord toe. Dan nooi jy hom sommer kerk toe. Dan nooi jy hom self toe. Dan nooi jy hom om saam met jou te bid. Dan nooi jy hom in 'n gesprek in. Hallo? Jy nooi hom tot 'n gesprek. Daai ou, hy praat lelik van dit, hy praat lelik van dat. So daai ou, ouens wat na my toe gekom het, spris om my te tart, en hy vertel my die verskriklikste, vieslike, vulgêre grap, net om my reaksie te kry. En toe hy die grap vertel, en dit is hier die mislike van grap, en ek sê nie vir hom, ja, en weet jy, nou die dag het die Here vir my dit gewys, ek gooi hom 'n flat ignore, ek gaan hom nie so 'n stukkie reaksie gee nie, maar ek gaan praat wat die Here vir hom sê, wat die Here vir my sê. That thing cannot touch you. Maar bring daai ou dat hy iets van God se hart vir sy lewe sien. Daai ouens wat jou irriteer, is heel moontlik deur God gestuur. Heel moontlik deur God verstuur. Bid jou nie net uit daai werkheid nie. Bid nie jou uit die omstandighede uit nie. Bid nie daai persoon weg van jou nie. Maar maak hom soos wat Jesus hom wil maak. Amen. Hoekom? Wanneer jy toelaat dat God jou maak, maak as jy agter hom aankom, dan maak hy jou vissers van mense. Hoe werk dit? Hy maak jou, Matteus 28, en dan sê hy, gaan nou jy en maak, jy maak mense nou. Maak disippels. Nie ek maak nie. Ek maak jou. Maar dan jy gaan en maak disippels. Maak mense wat in my patroon van lewe leef, wat my kwaliteit lewe het. Gaan en maak hulle. Gaan en maak hulle. Maar as jy hulle maak, maak hulle, doop hulle, leer hulle. En kyk. Ek is met jou. Kyk, we will do this together. Medewerker. Kyk, we will do this together. Maar as jy opdaag vir die opdrag, as jy opdaag, kom ons sê opdaag vir die opdrag. Hoe kom ons probeer dit beter? Opdaag vir die opdrag. Van gaan jy en maak disippels van al die nasies. As jy opdaag vir die opdrag, gaan God op 'n unieke, spesiale manier saam met jou wees. Dis, jy kan ook neerskryf, hy is nie hier nie, Markus 16 vers 20. En hulle het uitgegaan, hulle het gepreek. Dis nie net preek met die mond nie, my boetmis is jy met jou lewe, jou lewenstyl. Wat hulle weet wie jy is, daar op die foon, daar met jou Instagram, daar met jou followers, daar met jou wie se wat ook al. Hulle weet dat hulle weet wie jy is. Dat jy hulle nie condemn nie, maar hulle weet. As hulle in die moeilikheid is, daar is iemand met 'n koneksie tot die hemel. Hallo, en dis jy.
Hulle weet dit. Maak disippels. Maak disippels. Hoekom? Want God maak jou. Soos wat hy jou maak, moet jy hulle maak. Maar as jy nie toelaat dat God jou maak nie, dat God jou vorm nie, dat God aan jou vat nie, dat God jou diep in jou raak nie, dat God jou kan mold, hy kan mold jou, hy kan God verander dat jy anders te lyk, dat jou hart anders te word, dat jou verhoudinge op 'n sekere manier gevorm word. Dat jy nie toelaat dat God diep aan jou vat nie. Don't touch other people's lives. Want dan toelaat jy toe dat verwerping aan jou vat, dat iemand wat jou seer gemaak het aan jou diep in jou hart vat. Hoekom? Hulle het nie die reg om so diep in jou hart te vat nie. Hoekom laat jy toe dat daai ander een wat jou so seer gemaak het, so diep in jou hart vat? Hulle het nie die reg tot jou hart nie. Vader God moet aan jou vat. Hy het die reg om aan jou hart te vat. Amen. Laat het toe, en as jy verstaan, en toelaat dat hy aan jou vat, en aan jou hart vat, en diep in jou hart werk, dan gaan jy weet hoe, wanneer jy moet disippels maak, hoe God, en jy, wanneer hulle lewe inklim, gaan God aan hulle vat, gaan God hulle mold. Gaan en doen sy opdrag, daag op vir die opdrag, en kyk, dis 'n opdrag, God deer jou, sê, watch net, hoe ek sal met jou gaan wees. As jy die dag bereid is om my opdrag te volvoer, as jy die dag bereid is om so op te daag vir die opdrag wat ek jou gee, vir jou, vir die rest van jou lewe, vir die roeping wat ek vir jou het, ek daag jou uit om te kyk. Jy sal sien hoe ek met jou is, op 'n baie spesiale manier. Ons praat oor Journey with Jesus. Jou reis met Jesus. Amen. Daar sê, ons gaan vir die volgende een. En hy sê vir hulle, wag op die Here. Almal sê, wag op die Here. Wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. My broer, my sis, daar is soveel skrifte oor dit, nê? Ons het al baie daaroor gepraat ook. Oor hierdie wag op die Here. Ongelukkig wag ons op 'n antwoord in plaas van wag op die Here. As jy dit saam met Jesus wil doen, en nie net, die Here moet die omstandighede verander, dan sal jy dit doen nie. Dan gaan omstandighede altyd jou verskoning wees, hoekom jy iets nie kan doen nie. As jy altyd eers wag dat die omstandighede verander, dan sal jy iets doen. Dan gaan omstandighede die God wees, omstandighede gaan die een wees wat jy volg, omstandighede sal die een wees wat jou lei. En jou gebed is, jy wag dat God die omstandighede verander, want jy kan daarom nie God trust in daai tipe omstandighede nie. In daai omstandighede kan jy God daarom nou nie trust nie. In plaas van dat jy wag op God, want al wat jy kan vertrou in daai omstandighede, in daai uitdaging in die finansies, daai uitdaging in wat ons gaan face in die kerk van Christus in hierdie land op 'n stadium en die kerk van Christus in soveel lande en soveel kontinente gaan face, is gaan daar ouens wees wat nie dwaas is, maar wys is, soos wyse maagde met die olie van die Heilige Gees, om te wag op die Here. Wag op die Here. En wanneer God beweeg, dan beweeg jy. Wanneer God nie beweeg nie, beweeg jy nie. Elke liewe sekond, elke liewe dag, elke uur, die volk moet check, waar is die wolkkolom, in die aand, waar is die vuurkolom? Want hulle het ten minste daar gesien, fisies. Ons gaan nou maar frek, stupid wees, as ons onder hierdie wolk uitbeweeg, en dat daai son ons so skroei. Dis ons met mekaar. Dit gaan 'n gemors wees, as ons nie die wolk volg. Volg sy teenwoordigheid. Wag op die Here. En beteken moes hulle wag en wag, maar toe hulle nie bereid was om te wag nie. My broer, my sis, bou jou goue kalwe. Maar as jy nie bereid is om te wag nie, jy gaan jou goue kalf bou, of jy wil of nie. Of jy wil of nie, dit sal die gevolg wees. Dit is 'n vrug. Goue kalf is nie, kom, ek maak 'n keuse om 'n goue kalf te kry wat ek op fokus in plaas van om op God te fokus. Nee, goue kalf is 'n vrug van 'n boom en die wortel wat vrot is, ek is geïrriteerd, ek is nou frustreerd om te wag, om te bly wag. Ek gaan nie as God nie saamgaan nie, sê Moses. En ons gaan nie in daai land in as God nie saamgaan nie. Wag op die Here, wees sterk,
laat jou hart sterk wees. Dis maklik om te sê. Dis 'n keuse. Alraai, dis 'n keuse. Ek moet sterk wees om te kan wag. Ek moet nie net eers sterk wees om 'n klomp goed te doen nie. Jy moet nie môre sterk wees om 'n klomp goed te doen nie. Weet jy waarvoor jy regtig moet sterk wees? Om die guts te hê om te wag op die Here. Daarvoor moet jy sterk wees. Daarvoor moet jy baie sterk wees. Maar jy kan dit doen. Deur die Heilige Gees se krag wat in jou is, deur God wat in jou is, wat jou nooit sal begewe, nooit sal vir jou verlaat nie, sodra jy oorgee aan hom wat in jou is. Maar jy wag om saam te wandel. Wag om te wandel. Almal sê, wag om te wandel. Jy daag op vir die wandel. Jy daag op vir die reis. This journey with Jesus that you have. You're going to journey not with your success or your failure, not with your issues, not with your hurt. Not, you're going to journey with Jesus. As ons met mekaar, as a groot please. Daar is hy, volgende een. Ja. Niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe nie, soos ek met Moses gewees, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat. Ek sal jou nie begewe, ek sal jou nie verlaat. Ek sal saam met jou wees. Soos wat ek met Moses was. My broer, my sis, weet jy wat moet die getuienis van jou lewe wees? Jou kind moet kan sê, jou kleinkind moet kan sê, God moet kan wees, God moet hulle kan bemoedig om te sê, soos wat ek met jou pa en jou ma was, so gaan ek met jou wees. God moet vir jou kan bemoedig deur te sê, soos wat ek met jou oupa was, so gaan ek met jou wees. So moet jou kind bemoedig word, hy moet bemoedig word as die Here vir hom sê, soos wat ek met jou pa, wat hier so sit, soos wat ek met daai ene was, soos wat ek met Werner was, soos wat ek met WP was, soos wat ek met Rita was, so sal ek met jou wees. En daarom is Rita se kind bemoedig. Want die kind het gesien hoe God saam met jou is. Die kind het gesien hoe jy wandel saam met jou God. Die kind het gesien hoe jy en God 'n lewe saam het. En die kind is bemoedig en weet, ek kan my lewe leef, want ek het gesien hoe my pa, my ma, saam met God geleef het. En as die Here vir my sê, hy gaan so saam met my wees, wow, dan is ek bemoedig. Maar ek kniel eers uit, wie nog? Sê, mag die Here ons help vir so lewe. Mag die Here ons help, dat sy kerk in die wêreld, sy kerk in die nasie, sy kerk in Bloemfontein, sy kerk gaan opstaan. Oh, jy volg nie 'n politieke party eerste nie. Hoekom gaan daar vrees in die hart wees? Hoekom gaan die onseker, hoekom gaan daar angstigheid? Hoekom gaan daar enige gaggie goed kan manifesteer in die land? Nee, dit kan nie, want die kerk weet, ek wandel saam met God. Ek wandel saam met God en die nasie moet kan kyk, as die Here saam met ons is, soos wat hy saam met die kerk is, dan gaan ons okay wees. As die Here saam met Bloemfontein is, soos wat die Here is saam met die kerk in Bloemfontein, dan gaan ons okay wees. Dan gaan dit met ons goed gaan. Oh man, mag dit die getuienis wees van jou lewe. Soos wat ek met Moses was, so sal ek met jou wees. Niemand sal voor jou stand hou nie. Ek sal jou nie begewe, ek sal jou nie verlaat. Ek sal jou nie begewe nie, ek sal jou nie verlaat nie. Hoeveel keer? En dan sê hy, ek beveel jou, wees sterk en volmoed. En dan sê hy weer net later, het ek jou nie beveel? Wees sterk en volmoed. En dan hoekom? Om te werk. Om te werk. Wees sterk en volmoed om te werk. Next one. Nou dan, skep moed. Sê die bel. Alright, kom ons daar sit maar en gooi A daar binnen. Sê die Babel. Spreek die Here en skep moed, Josia. En skep moed, julle allemaal volk van die land, spreek die Here en werk. Want ek is met julle, spreek die Here van die leerskare. My boet, my sis, as jy moed het, as jy God gehoorsaam deur gut, die guts te vat, deur moed te skep, dan sal jy die werk van God doen. Jy het moed vir die toekoms. Jy het net moed vir die toekoms as jy God se werk gaan doen. Jy het net moed, God wil net vir jou die moed gee, die guts gee, om sy werk te doen. Maar jy het nodig om moed te skep vanuit
tyd met God, vanuit gebed, vanuit die woord, vanuit alignment, vanuit hierdie, hey man, waar al hierdie beginsels wat ons al gepraat het, en nog ander duisend in die woord wat jy kan kry, maar nog steeds sê, jy het die opdrag om vol moed môre op te staan. Daar's nie 'n ding van, net ek deel my hart, ek is moedeloos nie. Dis reg, deel jou hart, jy is moedeloos, moet nie in veroordeling staan nie, maar daar is 'n sonde. Om moedeloos te wees is 'n sonde. Moedeloos is 'n sonde. Moenie in veroordeling sit daaroor nie, bely dit, praat oor dit, laat iemand saam met jou bid, kom by die woord uit. Maar as iemand sê ek is moedeloos, as jy sê ek is moedeloos, dink jy, hoeveel kom ek by die woord uit? Hoeveel kom ek in gebed uit? Wat sê die Here vir my oor dit? Ek is moedeloos oor hierdie verhouding. Ek is moedeloos oor hierdie finansies. Ek moedeloos oor my werk. Wat het God vir jou gesê toe jy by hom uitgekom het oor die werk, oor die finansies, oor die dit? Of is jy moedeloos omdat jy te lui is om by die Here uit te kom? Te lei is om met sy woord te sit. Te lei is om te bid, in tale te bid, en om by te hoor, om stil te word en te wag op die Here. En dan is jy moedeloos daaroor, omdat jy daar sit. En dan sit 'n bely van sonde, Here vergewe my. U geef my die opdrag dat ek moet sterk en volmoed wees. Wys my dan, hoe moet ek sterk en volmoed wees? Hoe moet ek sterk en volmoed wees? En daarom sê ek, moenie supergeestelik wees nie. Wandel in die lig, né? Wandel in die lig. Ek wil die ou wat vir die operasie moet gaan, punt nommer 1, hy moet opdaag. Hy moet ten minste opdaag by die hospitaal, anders is hoe gaan hy vir operasie? Geklik. Né? So jy, as die operasie moet gebeur, dat die Here vir jou wys, waar kom die moedeloosheid vandaan? En ons haal die, dit wat vrot is, uit. Daai abses maak ons oop, daai ding wat in die wond is, wat vrot is, haal dit uit. Maak dit oop, al is dit seer, al is dit gewaagd, al voel jy, ek weet nie hoe ek dit kan doen nie. Laat die Here dit doen, my broer, my sis. Amen. En jy sal sterk wees. Be strong. Wees sterk. En werk. God erken, God weet, jy gaan moet sterk wees om sy wil te doen. Jy gaan moet sterk wees om die werk te doen wat hy vir jou voorberei het. Maar hy gaan jou nie alleen los in dit nie. Maar sê, dan gaat ons, next one. Dis wat ons gepraat het. Gaan heen, maak disciples van al die nasies. So daar soos jy volg die Here. Dan stap jy saam met die Here en dan sê hy, gaan jy nou vooruit? Maar as jy daar vooruit gaan in geloof, wat is dit? Here, maar jy gaan ons nou saam met my. Wees gehoorsaam en gaan in geloof. Nou, wat beteken dit? Ek sien nie hoe God hier ingaan nie. Ek gaan in geloof met die woord wat God my gegee het. En as ek dit doen, God sê, kyk, ek gaan jou verras. Kyk, maak net jou oë oop, jy sal sien, ek is met jou tot die volëinding van die wêreld. Sê die Here vir jou, amen. Ek moet land, ek wil net hierdie een ding sê, daai 7 visiestellings van ons. Hallo, julle het hom al gesien, né? As jy lidmaat geword het, jy het hom definitief dan gesien. Kryf julle van hierdie daar sommer daarvoor, dis daai 7. Visiestellings van die, weet jou, visiestellings van die gemeente. My broer, my sis, daar is geen opdrag, daar is geen visie as dit nie saam met God is. So as jy hierin gaan vat, as jy hom daar lees, dan sê hy, disipel, as medewerkers saam met Jesus Christus, disipel, saam met die goeie herder, en dan die detail. As medewerkers, jy het 'n visie, maar daar's nie 'n visie, daar's geen werk vir jou op aarde nie. Jy kan sterf en hemel toe gaan nou. Daar's geen werk vir jou hier op aarde, as jy dit nie saam met God doen nie. God het geen werk, geen roeping vir jou, as dit nie saam met hom is nie. As medewerkers, saam met Jesus Christus, disipel, saam met die goeie herder, wat beteken dit? Wanneer jy saam met God loop, my broer, your journey with Jesus. Wanneer jy saam met hom loop, hoe positioneer hy homself?
Hier loop jy in 'n situasie in en skielik sien jy, want jou fokus is op God, Jesus manifesteer homself as die goeie herder. Hy wil die goeie herder wees in hierdie vergadering. Wat beteken dit? Jy moet mense bemoedig, jy moet hulle dissipline gee, jy moet vir hulle wys hoe God daar is. Jy ken Psalm 23. Ja, jy verstaan wat die goeie herder sal wil doen en jy werk saam met die goeie herder. Dan, maar dan sê hy, saam met Jesus, medewerkers saam met Christus, bou saam met die brood van die lewe. Dit was die tweede visiestelling. Bou. Wat moet jy bou in hulle lewe? Jy loop saam met die voorsiening van die Vader. Hoe? Jy loop saam met die brood van die lewe. Waar jy inloop, loop jy saam met die voorsiening van die Vader. Eerste, jy loop saam met die goeie herder. Wat is dit? Jy loop saam met die teenwoordigheid van die Vader. Jy loop saam met die teenwoordigheid van God in jou situasie môre in. Jy loop saam met die teenwoordigheid van die Vader in daai vergadering wat jy die keuses moet maak. Jy loop saam met die Vader daar by die bankbestuurder in. Dis daar kan jy hom nie eens meer gaan sien party. Nee. Hallo? Is jy met my? Jy loop saam met die teenwoordigheid van die Vader. Hoekom? Want jy wandel, you have a journey with Jesus, the good shepherd. You have a journey with Jesus, the bread of life. So jy loop saam met die voorsiening van die Vader in jou situasie. En dis wanneer jy 'n journey het saam met Jesus. Né? Wat was die derde een? Ontwikkel. Hy sê train. Almal sê train. Jy kan niks ontwikkel in jou lewe nie. Jy kan niks ontwikkel in ander mense se lewens nie. As dit nie is, as medewerkers saam met Jesus Christus, ontwikkel saam met die weg, die waarheid in die lewe. Hier kom Jesus môre en jy wil dat die goeie herder vir jou iets doen, maar kyk na hom. Hy positioneer homself nie as die goeie herder môre in jou lewe nie. Hy positioneer jou as die weg, die waarheid in die lewe. As jy na hom gaan kyk, gaan jy wat sien? Strategie, weg, deurbrake, die waarheid bo die feite. Die perspektief wat jy moet hê oor hoe om lewe te hê in môre. Loop saam met die strategie van die hemel. Dit sy naam is Jesus, die weg. Journey of Jesus. Volgende een was, wat? Die vierde een. Asseblief, kry hierdie goed as, dis die kernbasis in die gemeente. En dis die kern wat ek sê, gaan vertel dit vir ander mense toe. Gaan vertel dit vir ander mense, hulle het niks om te leef nie. Hulle het geen reg om te leef, as dit nie saam met hom is nie. Want daarvoor is hulle geskape. Adam, where are you? Adam, waar is jy? Hoekom? Ek het jou gemaak, ek het die perfecte eden gemaak, ek het die perfecte vrou, perfecte man, ek het alles perfect gemaak, vir my droom. En die eerste ding wat ek vra is, waar is jy? Toe God wil, wandel. Toe God hierdie reis saam met sy volmaakte kinders wil hê. Gaan op hierdie reis, asseblief, aktiveer. Medewerkers van saam met Jesus Christus, aktiveer saam met wie? Die opstanding in die lewe. Jy loop saam met die een wat die dood oorwin het. Die grootste mag wat mense leef vir survival. Die nasie veg vir survival. Kom ons maak 100,000 van ons jong mense dood, sodat ons daai stukkie land nog kan behou. Sodat ons nog 'n lewe kan bou. Skrif sê, vir wat wil die nasies? Waarvoor wil die nasies? Kom ons skiet hulle dood. Kom ons bom daai ou mense en kinders en dit en dat en dat. Want ons soek daai stukkie grond. Geen veroordeling nie. Maar can the nations be deceived? Yes. If they can be deceived, how much more even us? Hallo? Kom ons bid dit wat ewigheidswaarde is. Dit wat God vir ons het. Is julle nog hier? So jy wandel saam. Jy wandel saam met die opstanding in die lewe. Dit wil sê jy het lewe. Jy het nou die ewige lewe. Ewige lewe is nou hier. Hy is hier binne. Jy gaan deur 'n deurtjie. En daai deurtjie is, hierdie liggaam word 'n ander liggaam. Maar my gees met my siel leef nou vir ewig. Al wat gebeur met 'n fisiese dood is, ek verander my liggaam. 1/3 verander. Die tydelike met die onsigbare. Daarom rig jou oë op, kyk na dit wat ewiglik is. Is ons met mekaar. So, Jesus, plant. As medewerkers saam met Jesus Christus, plant saam met wie?
Die ware wynstok, die ware wynstok. Maak seker wat jy plant is in die wynstok, is in die wynstok. Maak seker wat jy plant. Jy het hierdie gedagte, maar jy plant dit in die wynstok Jesus Christus. En dit gaan nie werk as dit nie van hom af is nie. Dit gaan nie werk as dit nie van hom af is nie. En as dit 'n tak is wat nie vrug dra nie in jou lewe. Ek praat nie van daar is baie ons daar buite ateëste wat Jesus vloek. Hulle lyk baie suksesvol, maar is nie die vrug met ewigheidswaarde nie. Dis nie die vrug met ewigheidswaarde nie, maar vra Heiliges om vir jou te wys watter vrug van my het ewigheidswaarde. En wat nie het nie, môre asseblief Here, sny dit af. Oeps, dis 'n moeilike gebed. Want jy het so gegroei in hierdie area en hierdie en jy dink dit gaan werk want die tak is daar en die blare is daar, maar daai vrug gaan nie goed wees nie. Daai vrug, dit gaan nie werk nie. Daai boom met die verskriklike takke, maar God sien daai tak gaan breek. So ons moet daai tak korter maak. Ons moet hom snoei, ons moet hom saag, want volgende jaar hy gaan breek, hy gaan die boom seer maak, wanneer daai hele enorme groot tak gaan afbreek. As gevolg van wat? As gevolg van wat die duiwel gedoen het? Nee, as gevolg van die groei. As gevolg van die groei, maar wat nie volgens die prentjie van God is nie. Loop saam in die ware wynstok, journey with him. En as God homself nie, as die voorsiener, jy bid dat hy hier voorsien, daar voorsien, daar voorsien, hy moet optree as die brood van die lewe. Hy moet optree, ek sê vir hom, hoe moet hy homself positioneer? Hy moet as die brood van die lewe, the provider, moet hy homself positioneer. Maar op die stadium is hy om die omstandighede, omdat die ware wynstok 'n paar takke wil afsny. Vind uit, jy wag op wie? Jy wag op die ware wynstok. As jy op God wag, gaan hy homself manifesteer as iemand. Hy het by daai persoon gekom, hy het by Moses gekom, hy het by daai gekom en hy gesê, ek is, I am who I am. Maar vir die ander het hy iets anders te gesê. Want hy sal hom openbaar soos wat hy hom wil openbaar in daai facet volgens dit wat hy wil doen in daai oomblik. Volgens dit wat hy wil doen, so gaan hy openbaar homself vir wie hy is. Hy wil nie net vir jou die plan gee nie. Hy wil vir jou wys wie is hy in die plan. In jou finansies, kom ek wys vir jou wie is ek in hierdie plan. Ek is die goeie herder, ek is die brood van die lewe, ek sal voorsien. In hierdie gemekaarheid wat jy nie weet wat om te doen met jou besigheid nie, ek wil myself in jou openbaar deur eers te sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is jou strategie. Ek is jou antwoord. Ek is jou deurbraak. Maar dan bly jy by die waarheid. Ek is die weg, die waarheid. En jy sal die lewe sien. Of jy sal nie die lewe sien, my broer, my sussie, ek en jy, dis nie wat die Here sê nie. Of ons sal nie die lewe sien as ons deeltyd moet angstig, frustreerd, gespanne, uitdaging, negatief, dit, krisis bestuur. Ons sal nie daai lewe sien nie. Maar as ek sien waar hy opdag as die weg, die waarheid, die deurbraak, die strategie, die weg, die waarheid, wat is die waarheid wat God sê in hierdie situasie, sal ek 'n lewe sien in daai plek. Arrest my case. Amen. Dis ons daar. Laaste twee. As medewerkers, almal sê medewerkers van Jesus Christus, bereik mense saam met die deur van die skape. Waarom met die deur van die skape? Wat sê dit? Where father's opportunities. Saam met jou loop opportunities. Geleenthede loop saam met jou. Geleenthede loop saam met jou. Die geleenthede van jou pa, die geleenthede van Vader God loop saam met jou. Hoe? Sy naam is die deur van die skape. Die deur van, daar gaan altyd 'n deur wees van opportunity. A door of opportunity sal daar wees, maar jy moet weet wanneer hy homself manifesteer as die deur van die skape en wanneer manifesteer hy homself as die herder wat sê, lê. Hy laat jou, hy maak jou neerlê in groen weivelde. Hy lei jou eers soontoe. Hy lei jou eers soontoe. Hy maak jou hoof vet met olie, sekere goed sodat daar nie bosluis en allerlei goed is nie. Dis nou die skape. Maar jy moet weet, wie is God in daai oomblik? Wie is God môre in jou situasie? Maar karring en karring en karring en ons noem dit 'n gebed. As hy karring, karring in 'n plek van sekere voorsiening, maar God is besig om homself te manifesteer as 'n geleentheid. En as jy die geleentheid gaan volg, gaan God jou verras oor voorsiening.
God gaan jou verras as in die voorsiening. Maar net môre moet jy gaan en jy moet daai 500.000 moet jy vir daai ek weet nie wat nie. Dit doen of dat mee doen. En God gaan jou verras, want môre praat God met jou as die deur van die skape. Môre is daar 'n geleentheid in jou finansies en jou besigheid, geleentheid in as God homself openbaar as die deur van die skape. Weet jy saam met wie jy wandel? Want jou lewe kan 'n een stuk frustrasie wees as jy nie weet saam met wie jy wandel. Ja, ek weet dis die Here. Nee. Die Here is 'n duisend fasette in. En in een van daai 1000 fasette kan hy homself manifesteer môre. En hy wag as die deur van die skape dat jy kan klaar kry sodat jy op die plek kan kom om te sê Here, wat sê u vir my? Wat is die geleentheid wat ek moet sien? En die geleentheid is nie Jesus strategie noodwendig vir die besigheid, want die geleentheid is om God te loof in die midde van wat ook al. Kom ons is geboei, kom ons sit in die tronk. Ons het alles God se wil gedoen en die Here seën ons. Laat jou weg aan die Here oor en hy sal vir jou gee. Tronk met boeie en daar sit jy Paulus en Silas. In die tronk. Halleluja, hoe werk die woord? Kom ons kyk na onderskrifte en niks van die skrifte werk. Hier sit ons in die tronk, ons het God se wil gedoen, ons het saam toe gewandel, hier sit ons in die tronk. Die deur van die skape, Jesus sê, wat? Al die deure is toe, kettings is vas, alles is vas, maar die deur van die skape sê, hier is 'n geleentheid om my te loof. Hallo. Die geleentheid was nie dat die deure van die tronk opgaan, die geleentheid was om die Here te loof. En toe hulle hom eer as die deur van die skape, net so by the way, toe gaan tronk deure ook somme oop. Maar dit was nie die deur wat oopgegaan het. My broed, my sis, sien wie is die deur van die skape en wat se geleentheid het jy môre? Wat jy geleentheid het om positief te wees, 'n geleentheid om iemand te vergewe, 'n geleentheid om iemand te dien, 'n geleentheid om maar nog die vierde wang te draai. Hallo, wat is die geleentheid wat God vir jou gee? Alraai, tas hy, ons wandel saam met hom, your journey with Jesus, laaste een. As medewerkers van Jesus Christus, geniet, almal sê geniet, saam in die lig van die wêreld. Aan die einde van die dag, wanneer jy voor God staan, in die volmaakte lig, in die volmaakte lig, en alles aan die lig gekom het, wat is jou grootste reward? Goeie en getroue diensknegt. Gaan in die vreugde van jou Heer. Enter the joy that your master enjoys. Een van die grootste rewards wat jy kan hê. Maar môre kan dit wees as ek môre in die lig wandel. As ek môre saam met God wandel in die lig. As ek môre nie sal eers en sê, kom ek bring aan die lig hoe ek oor jou voel. Nee, dis 'n klomp donkerte wat jy daar bring. Kom ek bring aan die lig wat God vir my sê oor my gesindheid in daai situasie en oor hoe God 'n ding wil doen. En daar's lig. En as lig, weet jy, as daar lig gekom het en mense mekaar vergewe het of hierdie ding reg uitgewerk het, wie voel net ligter in die lig? Voel sommer ligter in die lig. En ewe skielik is daar spontaniteit tussen daai mense en dit is nie mislike gevoel, daar's nie 'n atmosfeer soos wat ouens sê nie. Kom ons vertrou Here vir 'n atmosfeer. 'n Atmosfeer in die lig en die atmosfeer is jy geniet die lewe soos wat God die lewe wil geniet. Hallo, jy geniet die lewe soos wat God die lewe wil geniet saam met jou. So aan die einde van die dag my boet my sis, your journey with Jesus to enjoy. Enjoy the joy that your master enjoys. Here kom en doen dit in ons lewe. Asseblief. Vader, vir hierdie reis saam met u, deur die seun. Sê u sal ons nooit begewe, u sal ons nooit verlaat. Ja, u is met ons in ons harte. Here, u soos die skaduwee aan ons regterhand. Dankie daarvoor, Here, want u is getrou aan u self en aan u woord. Maar Vader, ons soek 'n lewe waar ons saam met u wandel. Dit wat volgens u Vader, u Papa droom was vir ons. Om saam met u te wandel in elke omstandigheid in.
Ek bid dat U so dit sal maak. Here, ons wil vandag wegstap van 'n journey, wegstap van 'n reis met negativiteit, wegstap van 'n reis met moedeloosheid, wegstap van 'n reis waar ons die hand gevat het van omstandighede, hand gevat het van sukses, hand gevat het van mislukking, hand gevat het van baie goed. Wys vir elkeen deur die Heilige Gees, waar moet ons die hand los? Maar dan die hand neem van ons meester, ons saligmaker, ons verlosser, ons koning, ons beste vriend, die lig van ons lewe. Here, ons kies dit vandag. Ons vertrou U daarvoor. Ek bid dit vir elke man, elke vrou in hierdie plek, dat U genade so oor elkeen sal wees. Heilige Gees, dat U so 'n honger in elkeen van ons sal bring om saam met God te wandel. Dat ons alleen sal voel as ons nie saam met U wandel nie. Maar dat ons nie vanuit alleenheid gaan sit in mismoedigheid nie, maar dat ons die alleenheid sal verander na 'n wandel saam met U. As U daardie alleenheid wil bring, sodat ons besef, ons het nodig om saam met U te wandel. Help ons om dit reg te onderskei en dan die regte keuses te maak in dit en met dit. Ons vertrou dit vir elkeen in Jesus naam. En almal sê, Amen, amen. Laat dit so wees. Kom ons gee die Here 'n lofoffer. Die Here is groot en die Here is goed. Amen.